Ja, Jan, ons ken mekaar lank. Terwijl Jan nou so vertel van die synode, onthou ek my eerste synode. Terwijl ek daar sit, is daar een kommissie, ek weet nie of julle dit nog kan onthou nie, maar daar by die Suid-Transvaal synode, waar ek toen nou een jong dominee was, was daar een kommissie vir die bestryding van openbare ewels. En die oom wat die voorsitter is, ons het nie sy naam geken nie, ons het van oom ewels gepraat. En toe ons nou daar so sit, en net morgenmiddag eet ek saam met hom, Neil is niemand, hy was toen nog so jong, ons is al vriende van skool daar af, en ek onthou hoe ek en Neil so vir mekaar kyk, want toe die kommissie se verslag aan die orde kom, stap oom ewels uit met so 'n dikke leer, en ek sê vir myself, die man ken sonde. En dis ook nie links nie, of die heel eerste gesprek by die heel eerste synode wat ek in my lewe bywoon, gaan oor, is die skoop sonde? Onthou julle die skoop? En ek sê vir myself, hier lê vir my leiding voor in die kerk. Want as die dominee soveel ondersoek moet maak, om met so 'n dikke leer daar moet verskyn om hierdie vraag te antwoord, wil ek nie op een van die kommissies van ondersoek wees nie. So die kort nie lang is, ja, ons het dikwels Jan, ek onthou, en Swan, bietjie uitgevlug. Vertel so rukkie terug, mis op die Vrystaatse synode praat, en ek vertel vir hulle, ek dink nie die moderateur wou dit hoor nie, ek sê vir hulle, maar ek sien mens kan ook by 'n synode tot bekering kom. En ek vertel vir hulle van 'n vriend van my, wat al afgetree het as predikant, wat een keer ook, so uit nood uit by synode wegglip na die hoompie toe, om hulle koffie te gaan drink, sodat hy krag kan hê vir die res van die agenda, want ek sê altyd, mens moet lyk vir my 'n week in 'n gymnasium oefen, om daai swaar leers te dra, wat hulle vir jou gee by 'n synode. En terwyl hulle daar is, nou vertel 'n ander dominee vriend van my, van die studente wat weer klasse gee, terwyl hulle daar sit, en die hoompie koffie neersit, vra hierdie vriend sommer so toevallig vir die dame wat die koffie neersit, is hy iets waarvoor ek vir jou kan bid, en ken jy die Here? En daar bars sy in traan uit, sy sê, meneer, ek soek die Here met my hele hart, kan jy my help? En daar in die hoompie, kom sy tot bekering. En my vriend sê, terwyl sy mond nie groot genoeg oophang nie, so 5 minute later, hier kom hier dieselfde vrou wat nou die Here gevind het met haar vriendin, en sy tik, sy sê, meneer, hierdie vrou soek ook die Here, jy moet haar help. Toe sê ek vir die synode, mens kan by die synode tot bekering kom, as jy gaan koffie drink, terwyl die synode aan jou. Dit genoeg, voorreg om vandag saam te reis. Jan het vir my gevra, dankie vir die eer, om so 'n bietjie te gesels oor hoe werk ons kop en hoe werk geloof. En ek het so 'n paar saamgebring, ek dink hy is nou weer vir die hoeveelste keer herdruk. Ek het so 3-4 jaar terug so 'n boek geskryf, Verander jou kop, en ek dink ek het so 20 nog, as jy wil hê, maak die saakie. En ek onthou my hele lewe lank stel ek belang in hoe die brein en mens se kop werk. Want ek het agtergekom, en dis dalk net ek, dat baie keer in die kerk ons net moet harte werk. En dis reg. Ons gee ons hart vir die Here, maar ons hou ons kop vir onsself. So ons koppe is privaat bestuur. Ek sien baie Christene wat lewenslank, hulle koppe vir hulle self hou, hulle denke verander nooit. Nooit. Vanaf hulle 10 jaar oud is tot hulle 80 is, dink hulle dieselfde. Ek het agtergekom hoe baie ouens werk. Hulle praat presies dieselfde oor Suid-Afrika. Hulle kla presies dieselfde oor Eskom. Hulle kla presies dieselfde oor Irak. Die enigste verskil is, hulle sê, net die Here kan ons nog help. Ek het nou eendag ek is ergens by op 'n raad van 'n ander instelling wat so 'n bietjie in die sekulêre wêreld is in die Kaap. En ek het nou die dag vir hulle gevra, het die kerk by die sakewêreld geleer of die sakewêreld by die kerk? Want ek kom agter agendas en notulus lyk presies dieselfde en begrotings in die kerk en in die sakewêreld. Enigste verskil is net die kerk open met skriflesing en gebed, maar verder is dit business as usual. En daarom is dit vir my baie belangrik, ook vir myself, om te vra, hoe werk hierdie wonderlike orgaan wat die Here vir ons gegee? 2,4 kg, 1,4 kg, wat min of meer 20% van my liggaam se energie trek.
En dit is wat die brein gebruik, so wat 20% van my hele lyfse energie. En die brein lever so wat 20 tot 25 kilowatt krag, as jy dit uitdruk in elektrisiteit wat ons nou nie het nie. Een paar mythes oor die brein. My oupa het altyd vir ons gesê, my kind, die gemiddelde mens gebruik net 10% van die brein, onthou julle dit. Almal het dit vir my gesê in my kinderjare. Dit lyk so, as jy na mense kyk, maar dit is nie waar nie. Ons weet vandag uit navorsing, die oomblik as jy jou oë oopmaak, as jy die oggend wakker word, is jou brein op 75% kapasiteit alreeds. Jou brein gebruik wat jou brein het, dis nie waar dat jy net 'n stukkie gebruik nie. Dit klink slim, en dat die mense wat nou kan sy slim is, meer gebruik, dis ook nie waar nie. Jy het wat jy het. En daar is so'n goeie uitdrukking wat die ouens in die rugby gebruik het, use it or lose it. Ons kom terug daarna toe, oor die lose it. Een tweede mythe wat ek graag wil aanspreek. Ons verloor automatisch brein soos wat ons ouer word. Ek raak al hoe meer vergeetachtig. Ek kan nou nie meer onthou wat ek 10 jaar terug onthou het nie. Ken julle dit? Ek is nou nie soos die jong mense wat weet hoe werk al hierdie selfone nie. Is dit waar? Nee, dit is nie waar nie. Ons weet het uit die wetenskap, tensy jy 'n breinafbrekende siekte het. Ach, dit is nou nie ter saak nie, maar ek moet later in die week my eie broer begrawe, wat dood is aan dementia. Dit is vir ons swaar, en ek weet wat dit doen aan my broer wat geniaal was op soveel gebiede, en net sy brein verloor het. En ek het altyd vir die Here gesê, as ek tot laas week nog daar langs sy bed staan, dit moet verskriklik wees om dit wie jy is, jou brein, so te verloor en so dood te gaan. So ek weet wat dit is, dat breinaftakelende siektes, wat dit aan die mens doen. Maar as jy dit nie het nie, het jy nie 'n verskoning nie. O ja, ons weet dat 'n ouer wordende brein so 20% in volume verloor, maar daar is vandag geen beduidende navorsing wat sê dat jy automatisch sê ek, minder intelligent, minder breinvermoëns het as vroeër. Daar is bietjie aanduidings dat jy bietjie minder onthou en dat jy harder moet werk om jou brein te behou. My goeie ma het altyd gesê, my kind, ek wil nie so groot word soos Ant Breggie nie. Maar ek wil nou nie vir julle sê wie was Ant Breggie nie, maar sy was 'n familielid van ons. Maar nie een van ons wou oud word soos sy nie. Ons wou ook nie eers wees soos sy nie. Maar dis 'n ander story. Maar feit is, ek het vir my ma gesê, ma, ek weet precies hoe ma gaan oud word. Weet ma, hoe gaan ma wees oor 10 jaar? Wie ma nou is, daar gaan nie op 'n dag 'n ander persoonlikheid in ma inplons nie. Tensy ma 'n probleem het, 'n breinfunksieprobleem. Ma gaan wees wie ma nou is, plus en minus. Plus die boeke wat ma lees, die kreatiewe oefeninge waaraan ma se brein blootstel, die roete saam met die Here, die nuuskierigheid wat ma voor oopstel om soos 'n kindjie kinderlik te bly leer. So ma gaan ma wees plus daai groei wat ma en ma se lewe inbou, of minus die boeke wat ma moes gelees het en nie gelees het nie, en toe net elke aand 7 uur nuus gekyk het en ma se bloeddruk opgewerk het. Terloops, daar is nie 'n teks, jy sal elke aand 7 uur RSG se nuus luister nie. Ek wonder hoe as Christene so getrou die Bybel lees soos wat hulle partykeer die nuus luister en kyk, wat sou gebeur het in die land. Is niks fout om dit te doen nie. Ons moet dit doen, ons moet by wees. Maar Christene is meer by wat in die wêreld gebeur as wat op God se terrein gebeur. Dis 'n ander gesprek. So, en toe het ek vir my ma gesê, ma, jou oor 10 jaar gaan die degenerasie in jou persoonlikheid wees wat jy nie aan jou brein gedoen het nie. Sondag by 'n kerk waar ek gepreek het, het ek juist oor die hart weer gepraat. Toe het ek vir ouens gesê, ek het 'n vriend wat 'n hartspesialis is. Hy sê, jy moet jou hart aanval voordat dit jou aanval. En 'n ander vriend van my wat 'n dokter is, sê jou hart is 'n silent assassin, dis 'n ninja, hy kom vir jou, jy moet net weet hy kom, jy moet hom op, jy moet keer laat hy eerste kom, jy moet hom vasvat. Dieselfde met jou brein, as jy nie jou brein vasvat en werk met jou kop nie, gaan jou kop, jou gal vir jou werk. En gaan jy jou brein al gaande verloor.
Derde mythe, so die eerste mythe, jy gebruik net 10%, dis nie waar nie. Tweedens, as jy ouer word, verloor jy kapasiteit, klein bietjie, maar nie noodwendig nie, tensy jy baie siektes het. Derde mythe wat ek wil aanspreek, die mythe dat ons nie kan verander nie. Die ouens het gepraat van die era van die brein, the era of the brain, tussen 1990 en 2000, waar die navorsing oor die brein letterlik in die wêreld ontplof het. En die grootste enkele ontdekking, wat ouens al vroeër geweet het, maar wat hulle nou wetenskaplik goed kan bewys, is dat die brein plasties is. Bedoelende, verander, groei en op dinge reageer. Ons is nie soos die oom in Benoni Oost, toe ek 'n teologie student was en daar in die gemeente gehelp het, was daar die, ek weet ek kan het hier sê, want hier is nie sulke mense nie, het ons die traditionele moeilike oom in die gemeente gehad, wat die oom syndroom het. En ek is gewaarsku oor hom, en toe ek daar instap, toe is hy op my keis, jy het seker van my gehoor, toe sê ek die story loop oom so stroop. Hy sê nou wat het jy gehoor? Ek sê ooma, wat moes ek gehoor het? Hy sê, ek is so gemaakt en so gelat staan. Ek sê, ooma, ek los oom net soos oom is. Hy sê, dis wat hy wil hoor. Ek sê, ooma, ek het nou veel slegte nies, die Here vat het nie. Die Here vat nie oom se twak nie. Ek sal het vat, maar nie die Here nie. So as oom volgende jaar nog in hierdie nik is, gaan ek in die naam van die Here vir oom saam met oom se by uit die gemeenteheid marseer. Toe kom hy gou uit sy by uit. Want ek weet een ding van die Here, en dit werk met my brein. Ek glo met my hele lewe 2 Korintiërs 3 vers 18, dat die Here besig is om my te verander van heerlikheid tot heerlikheid. En hy doen dit ook met my kop. En ons gaan vanoggend 'n paar oefeninge ook aanleer. Want daarby kom ek, maar ek wil net eers gou die tafel dek as dit reg is. En as ek in jou slaap praat, waarsku my. Want ek moet jou brein wakker hou, want ek weet as jou brein nie geïnteresseerd is nie, raak jou brein vaak. En ek het baie in die kerk geslaap, so vra my. Want ek kon ou dominee se preek sien kom op so 10 myl. Een van my van die kerkvriende, ek sê altyd ek het 'n kerkvriende en van die kerkvriende, een van die kerks vertel nou die dag vir my, hy was die eerste keer in so 10 jaar weer in die kerk. Hy sê business as usual. Kan die preek binne 2 minute voorspel, ek kan al die stories voorspel. Sê ek vir hom, nie so hard op ons wees nie. Sê ek maar verlang so na 'n vars boodskap. God dank. Ek kan dit sien hierso, as dit anderster, dan kan ek dit hier vertel, ek ken vir Johan hulle, dank die Here vir julle gemeente, en vir Jan, Marco. Ons kan verander, een man met die naam Kandel, het die Nobelprys gewen, oor sy navorsing, oor hoe die brein verander, hy het gaan kyk letterlik na een sel, amoebas en al hierdie goeikies, en seesterre en soan, maar hy het bevind, as jy breincelle stimuleer, of die sentrale senuweestelsel stimuleer, en later by die brein, mense brein, nou, kan ek net gauw een stukkie, terwijl julle, net so'n stukkie in biologie, mense brein, sel, groei sulke tentakeltjies uit, aksons, ons het so tussen 100 miljoen en 2.3 miljard breincelle, die meeste neurowetenskaplikes sê 100 miljoen breincelle, waarvan elke sel of sulke aksons en dendriete uitgroei. Elke breinsel kan tot 1000 uitgroei en tot 100.000 koneksies binne sekondes maak. Soos terwyl ons nou met mekaar praat, is daai breinselle van jou besig om te groei en nuwe koneksies. Dit gaan so spinnekoppies daar in jou kop. Hulle hardloop, hulle maak koneksies en hulle groei. En kom hulle agter, as jy jou brein stimuleer, as jy vir mense aan nuwe inligting blootstel, as jy vir hulle kreatief leer, ongelukkig doen wiskunde dit nie met ouse brein nie, sorry, weet ons vandag, maar daai aha-ervarings, as jy mense aan aha-ervarings blootstel, aan nuwe inligting, wat hulle weet, hulle lewe gaan verander, dan kan jou brein tot, hulle dit letterlik gaan tel, het daai breinselle wat gestimuleer is, 2600 nuwe sinapse gevorm, binne sekondes, en het bly vir 'n maand, en solank jy dit gebruik, 1500 van die nuwe verbindings wat uit een sel gekom het, het aktief gebly. So jou brein kan deur nuwe inligting aanhou groei. Dilemma, nou wil ek gou 'n paar, so ek het nou so 'n paar mites aangespreek, nou 'n paar probleme, wat ons brein met ons het. Jy is nie jou brein nie, jou brein is nie jou vriend nie.
As jy gedink het, dit wat hier tussen jou linker en rechter oor sit, jou vriend, dit is nie. As jy nie jou ingryp op jou brein nie, gaan jou brein vir jou besluit hoe jy dink, wat jy voel, wat jy leef. En jou brein, die brein sê een van die groot neurowetenskaplikes, die Engelse woord, is a meaning making machine. Jou brein wil sin maak van die lewe. Jou brein kan nie in onsekerheid leef nie. Daarom sal jou brein enige moontlike dot connect. Ek het nou die dag in die beeld in die rubriek wat ek het geskrywe, van een vrou wat jare terug geëmigreer het, wat vir my hier in Einste Pretoria vertel het, en dis net precies hoe mense brein werk. Sy het een teken gesoek dat hulle moet emigreer, en toe kry sy dit. Ek sê nou, wat is dit? Sy sê, nee, sy het een jacaranda blommiekie op haar kop geval. Ek sê, en? Sy sê, nee, dis die teken. Sy slaan my met een koue veer onderste boe. Ek sê, mevrou, is jy ernstig? Sy sê, God het vir my teken gegee. Ek sê, man, toe ons studente was, was dit die speeliekie, dat jy in Oktober kyk, daar een blom op jou kop val, een jacaranda blom, mag jy die examen deurkom. Ek sê, wat is die kans, wat is die odds? Ek sê, maar vrou, maar die ergste is, gaan jy die lewende God, vir jou en jou familie, jou kinders en jou kleinkinders, vir ewig aanspreeklik hou oor vallende jacaranda blommiekie. Maar ek weet dus hoe die brein werk, die brein konnekteer alles. Daarom sê mense sulke goeders vir mekaar soos, toe maar jy sal later verstaan, want dan moet een rede wees hoekom iets gebeur, het kan nie net gebeur nie. En mense sulke ander nonsens goeders vir mekaar sê, alles gebeur met een rede. Bybel ken dit nie, dit is noodlot. Mense die noodlot as godsdienst geskep in die tyd van Paulus hulle en nog voor dit in die Ou Testamentiese era in die Griekse en Romeinse wêreld. So, omdat mense nie die mekaarheid van die lewe kan verstaan nie, want ons brein soek betekenis. So as jy nie oppas nie, gaan jou brein enige moontlike betekenis aan jou gee. Gaan jy enigiets glo en enigiets sluk as dit net vir jou. Ek bedoel, ek sit nou die dag met iemand en praat ergens ver van hier af, wat die snaakste idees oor God het. Sy sê, maar dit laat haar gemakkelijk voel. Ek sê, maar die vraag is nie of het jou pas dat jy so oor God dink nie. Die vraag is of dit die Bybel pas dat jy oor God so dink. Sy sê, nie, sy gee nie om nie, het maak haar rustig as sy so oor God dink. So jou brein sal selfs jou eie godsbeeld vir jou skep, sodat jy nie ongemakkelijk is nie. Jou brein wil alles gemakkelijk hê. Jou brein wil alles voorspelbaar maak. Jou brein is jou GPS. Nog een ding wat ek van die brein weet, dit is erger as Eskom. As jy gedink het, Eskom is een probleem, jou brein is erger. Jou brein hardloop op beerdkrag. Hy is die oorspronkelike original beerdkrag in jou kop. Jou brein, weet ons vandag, het die kapasiteit om jou. Ek het net vanoggend, toe ek net weer deur my notas was, net vergeet, ek het dit ergens, maar kan jy nou jou opsoek op my selfoon nie, maar ek het onlangs ook 'n studie gelees daaroor, oor hoe dikwels jou brein jou laat dagdroom, maar dit is hier by die 50%, hou jou brein jou denke weg van jou af. Jou brein wil jou laat dagdroom, jou brein hou daarvan dat jy die oorspronkelike rusbank aardappel is. So jou brein wil jou nie laat dink nie, onthou jou brein het 25 watt krag op 'n slag. En dit is vermoeiend, het jy al agtergekom? Soos die studente altyd vir my sê, joh, maar dit is dan baie werk en dit is moeg. Ek sê, ek verstaan, jy gebruik een bietjie iets wat jy behoort te gebruik, wat useless lê daar, so breinkapasiteit. Gebruik dit. Dit is waarvoor ons om het. Maar dit maak jou moeg, as jy bietjie hard dink. Jou brein hou nie van dink nie. Jou brein hou nie van nuwe dinge nie. Ek het al baie vir ouens gesê, nou moet jy my mooi verstaan, want ek wil die een kant en die ander kant sê. Maar ek onthou een oom een dag vir my so storm en hy sê, jy lees nie meer die 10 gebooie sondagoggende nie. Ek sê, oom, as try, ek lees die rest van die Bybel. Nee, maar ek hoor toe nie. Want ek laat my ook daarom nou nie net so in die blik kry nie. En ek sê vir hom, oom, maar goed, sê gou vir my die 10 gebooie op, 1, 2, 3 gang. Nee, daar staan hy in die hakhaak. Ek sê, oom, as ek sê, kom ons sing gou, kaptein, span, dat jy lekker saam sing, nee. Maar hoe lang sit jy in die kerk en jy ken nie die 10 gebooie nie? Hy sê, nee, dis die gees daarvan. Ek sê, ach, twak oom, dis nie die gees daarvan nie. Na 40 jaar moes jy om uit jou kop agterste voor en ons te boog geken het. As het vir jou saak gemaakt het. Ek sê, maar weet jy, hoekom wil jy die 10 gebooie hoor? Want 8:45 op 'n sondagoggend is dit die bekende patroon in jou kop. Dan kan jy rustig op autopilot deur die diens gaan.
Soos die dominee vir my ruk terug gesê het, ek kan weer kom preek daar by hulle, maar ek moet dit net nie so ongemakkelijk maak nie. Ek sê, o, die autopilot in die gemeente is aan. Jy ry, jy weet wat is autopilot, my kar het ook so ding, jy stel die stuurwiel en dan ry die kar so, my kar kan selfs ek een parkeertriks doen op sy eie parkeerdeesdae. Maar jou brein het nodig om kreatief uitgedaag te word. Informatie verander nie mense nie, dis die grootste fout wat ons in die kerk maak. Ek bedoel, excuse as ek het sê, ek het dit nou die dag by die Vrystaatse Synode gesê, so ek mag het seker hier ook sê. Die kerk is die plek met die meeste informatie wat ek ken. Bedoel, jy moet sien hoe lyk my boekraak en elke dominee boekraak en elke synode se verslae, dis nie goed is so. Maar by elke synode sê ons, ons het nog nie genoeg kennis nie, ons moet nog 'n keer studeer. Informatie verander nie mense nie. Ek bedoel, dit is ons hele probleem. Nou sit synodes vir die hoeveelste keer in stry oor vroue en oor, kan 'n kerk digitaal wees, my goodness and gracious. Terwyl kennis verander nie mense nie. Kennis wat met emosies koppel, want jou brein, hier is die volgende ding wat ek wil sê. Ons moet onthou, ons moet ons brein praat, ons brein voel. En ek kan vir jou sê, want is nagevors, jou brein voel min of meer. Tui ons reken tot 10 miljoen keer vinniger as wat jy dink. Nou, kan ek gauw een stukkie fysiologie, is dit nog reg? Ek moet my tyd ophou. Jan het gesê, ek kan maar gaan tot vanavond, is reg. Goed, goed so. Een mense brein, die ouwens het gaan meet hoe vinnig is jou brein. Die vinnigste reaksie wat in die brein tot op hede, waarop ek my hande kon leeg gemeet is, is binnen 13 millisekondes, 13.000stes van een sekonde. Kon hulle reaksie in die brein optel, dit is verskriklik. Ons weet, mense, spiere is hier by 500 millisekondes in gereedheid, as die syne deurkom na jou spiere toe. Die ouwens vermoed vandag dat jou brein, ons weet vandag dat hier by 20 millisekondes lees jou amygdala wat vrees bestuur in jou brein, lees hy vrees in iemand anders se oor reeds. By 20.000stes van 'n sekonde kan jou brein dit optel. Die brein is verskriklik vinnig, emosies, hartloop, jou spiere is in gereedheid, jou fisiologie begin regkom, hier by 500 millisekondes, jou brein het hier by 13.000ste van 'n sekonde emosies begin reageer. So teen die tyd dat jy dink, het jy lankal gevoel, 200 keer, jou emosies is ten minste volgens konservatiewe skattings 200 keer vinniger. So dis nie waar, soos wat Descartes gesê het, ons het altyd aangehaal as docente, cogito ergo sum, ek dink daarom is ek, die grondslag van die westerse samelewing, en Anthony Damasio heeft in die wereldse groot neurowetenskaplike gesê, dis nie waar nie, ons voel, daarom is ek, ek voel eerste. Daarom is, wat is die vrou, Gomez het so liekie gesing, the heart wants what it wants. Daarom is jou gevoelens een diep deel van jou brein, en raai wat se gevoelens voel jy eerste. Lekker gevoelens, handeklap gevoelens, happy days are here again. Waar praat die meeste mense as hulle by mekaar is? Jy vraag vir hoe gaan dit? Goed, dankie, jy wacht 30 sekondes, dan hoor jy die waarheid, en dan hoor jy, Eskom. Die stories van die ruiter, Ramaphosa is weg, moeilikheid, kinders moet gat, dis nag, dan hoor jy, nee, kan ons nog help, en al die soort dinge. Een neurowetenskaplike vertel dat Rick Hansen, wat baie oor navorsing doen, oor wat is ons breinse voorkeur, en jy moet het weet, en dan gaan ek nou een paar praktiese toepassings na die ander kant toe maak. Rick Hansen sê, our brain is like Velcro for negative and Teflon for positive. Jou brein trek negatief. Ek haal een paar voorbeelde aan in een van sy stukke navorsing. Hy sê, ons brein oorskat bedreigings en onderskat geleenthede. Ons is die hele tyd reg te maak, besig met worst case scenario's. Tweedens, sterk negatiewe stimule in die brein skep meer aktiwiteit in ons brein as positiewe stimule. Aan die woord, as jy tegelijk goeie nuus en slegte nuus hoor,
gaan jou brein meer aandag gee aan slechte nuus. Ek gaan kyk elke dag omdat ek betrokke is by die beeld, maar ek gaan kyk, ons lees die beeld elektronies, en ek kyk altyd wat die mees geleese stories. 99,100% is dit negatiewe stories. Dis die stories wat oorvertel word, aangestuur word, en jy hoor altyd wat sleg is, jy hoor eintlik baie min wat goed is, jou brein trek, suig hierdie goeters in, en as jy het nie bestuur nie, soos ek sê, jy dink jou brein is jou vriend, hier sit 'n vyand in jou kop, planne met jou, dis nogal, ons kan dit verander, is nog nie te laat nie, ons allemaal het nie, hoe het tannie nou daar van my gesê, sy het nie so groot geword nie, dan sê ek altyd, jy hoef nie so oud te word nie. Goed, so, ons weet derdens, sê Hansen, negatieve stimuli word makkeliker en vinniger waargeneem in ons brein as positieve stimuli. Negatieve impulse oor ander mense vorm ons opinies oor hulle meer as positieve impulse. Dis scary. So my eerste indrukke van mense as dit negatief is, en ek vertel die voorbeeld ruk terug, kuier ons saam met mense, en ek verwys na 'n leraarsvriend van my wat saam met my op Waarsdie was, en 'n onbekende persoon in die geselskap sê, wat, daai ou? Ek vertrou daai dominee niks. Ek sê, hoekom? Sê, ek was 20 jaar terug, was ons in hulle gemeente. Ek sê, jy sê 20 jaar terug. En die opinie wat jy 20 jaar terug het, dink jy, dis 'n geldige opinie, vraag. En my vrou druk so aan my, want sy weet, ek is besig om die ete te roon. En hulle het ons nie weer genooi. En ek sê, dis nie billik, dat jy my vriend meet aan 20 jaar terug nie. Dis nie eens billik, dat jy hom meet aan wat jy gister van hom ervaar het nie. Want jy laat toe, dat jou brein jou bedrieg, omdat jou brein is amper geprogrammeer om negatief eerste te sien. Daar is redes, die bioloog of deterministiese bioloog sê, dis oorlewingsmeganismes, dat ons brein negatief eerste sien, so dat jy vinnig kan vries, vlug of, amper sê ek vrek, excuse, ek wou nie dit gesê nie, vries, vlug of, wat jy aanneem, ja, dit is nie daai ene nie. Ons het meer gedifferensieerdheid in ons brein, dit maak my ewe bang, vir negatief as vir positief. Veg, vries of vlug, veg, vries of vlug, dit is daai ene, nie vrek nie, nee. My ma sê ook sê, Stefan, mens praat nie so nie. Maar sy is nie hier nie. Maar so, negatief is meer gedifferensieerd. Ons het meer woorde vir negatief as positief. Ek het ergens in die boek oor taal, het ek gaan skrywe, die 24 sterkste emotionele terme in die Engelse taal, wat ons nagevors het, 16 van dit is negatief. Ander studies wat ons gedoen het oor negatieve taal, is het Waldman en Newberg, of Newberg en Waldman, ek raak altyd in mekaar, het een studie gaan doen wat die effect is van negatieve taal op jou brein. Hulle het bijvoorbeeld bevind, hulle het mense op fMRI-skandeerdings gesit. Dan kyk hulle wat se woorde, wat se effect op hulle brein, en wat die deel van die brein. Nou mense la brein, jou limbiese brein, jou vegvries en vlug brein, waar jou amygdala is, trigger eerste. Jou hoër brein wat hier voor sit, waar jou hippocampus, jou gedagtes en alles prosesseer, jou denkende brein, prosesseer laaste. En die probleem met jou amygdala, hy is ingestel om vrees te sien, hy sit so twee kante van die brein. En as dit vrees trigger, gooi dit onmiddellik kortisol en nieuw kortisol en al hierdie goeters, neurotransmitters in jou, en dan is jy reg om te veg, vries of vlug. En in die ou dae, daar, 1000 jaar terug, toe jy so kon gesien het, daar kom een olifant aan en jy het nog tyd om vir jou vrou te sê, nou moet ons oppak, ons moet die keer hardloop oor so 5 minuut, dan kon jy wegkom. Maar vandag kom die moeilikheid so, want ons allemaal is op sociale media en ons glo alles, ons is allemaal onder angst, so ons het nie tyd, ons is die hele tyd in veg, vries of vlug, en dit verwoes ons brein. Newberg hulle bevind, die skadelikste woord op die brein is die Engelse woord, ek kan het nie sê nie, dit is skadelik, maar ek gaan het saggie sê. Hulle het gaan kyk, ek is ernstig. Hulle het gaan kyk wat gebeur in die mense brein. Die oomlik sê die hele tyd die woord sê, nee, nee, nee. Van die ou wat jou hoors, vat jy hulle na hulle la brein toe, na hulle veg, vries of vlug brein. So as elke preek gaan, dis verkeerd, en waar gaan alles heen en is klaar met ons? So kom, ou dominee vir my klaar gepreek het, hy het vir my oor 'n pap gepreek.
Ek kon het nie meer vat nie. Ek het vir my ma gesê, ma, wanneer gaan ek eendag van die Here hoor? Want ek het net altyd gehoor van aanslaan, gevare en hoe dood die kerk is en wat alles verkeerd is. Ek wou vir ou dominee pille gee, maar daar was nie. Maar my ma sê ons mag nie. Maar feit bly, as jy die heel tyd met mense in negatieve taal praat, vat jy hulle negatieve brein in. En die skade op jou brein is, dit maak dat jou brein skuive van hoore denke na veg, vries en vlug denke. En ek ken baie mense wat daar lewe. Ek kan baie voorbeelde aanhaal van navorsing hierop, wat sê hoe meer mense negatief praat, en negatieve stof resoneer, hoe meer geer het af op mense, en kan hulle selfs met breinskandering sien die effect wat het het op hoorders, dat het hulle ook vat na plekke toe, wat baie negatief is. Dis echter nie genoeg volgens navorsing van Hansen om net een of twee positieve dinge te heen. Hulle reken, en as jy dit nou in een skaal wil sit, om een balans te kry net in jou kop vir elke een negatieve ding wat jy sê, moet jy tenminste 13 positieve dinge sê voor het in jou brein registreer. Ek nou die dag vertel iemand vir my, die Christene doen weer niks. Kyk net hoe lyk die land. Kyk net hoe val alles uit mekaar. Mense moet gaan kyk na die gift of the givers. Hulle doen nie die moslims. Ek sê, word jy en ek kan reel, maar hulle is toe nie daarin geïnteresseerd nie. Ek sê, maar kan ek jou vertel van 'n paar gemeentes wat ek ken? Kan ek jou vertel van een Johannesburg gemeente wat ek by betrokke is, wat 13.000 etes een dag gee, teen 15 miljoen rand per jaar? Kan ek jou vertel van die trust waarop ek sit in die Kaap, wat 120 miljoen rand per jaar weggee vir Christene? Kan ek jou vertel van 10 kerke wat ek ken? Kan ek jou vertel van duisende stories? Hoor die stories hier? Ja, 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 nee, maar dan vertel hulle vir jou 10 negatieve stories, soos meeste ons maak. As jy vir iets positief vertel, vertel jou beeld sy buitenblad, om jou net op standaard te kry. So geliefdes, ons brein, ons moet iets met ons brein doen, en nou wil ek die laaste stukkie tyd daaraan spandeer. Paulus, sonder dat hy die fisiologie en alles van die brein geken het, het 'n paar baie belangrike dinge oor ons brein geskrywe. En ek wil graag sy groot woorde in Efesiërs 4, hy praat nie Christene oor hulle koppe, en Paulus sê vir hulle in vers 17 van Efesiërs hoofstuk 4, moenie agter sondige dinge aanloop nie. Nie gelowiges doen dit, hulle drentel die hele tyd agter sondige dinge aan. Hulle gedagtes is 'n nuttelose gemors. Hulle koppe is pikdonker. Hulle het geen insig in God se werk nie. Hulle het kliphaarde harte as gevolg daarvan. Nou sê Paulus, julle wil dit nie selfe doen nie. So Paulus sê, kyk wat gebeur as jy nie jou kop bestuur nie, word jy soos 'n nie gelowige. Dan dink jy goeders wat God net nie aanstaan nie. Hy skryf vir die Kolossense, net hierna of Kolossense 3 vers 2. Hoor net, hy sê, verskuif julle gedagtes en fokus na die dinge wat daar bo is. Moenie toelaat dat dit verstrengel raak met die dinge wat hier op die aarde is nie. So Paulus sê, skuif jou kop. En dit het so weggeval uit Christendom, dat ons nie eers amper hierdie tekste ken nie. Paulus is die heel tyd besig om Christene se aandag te skuif. Hy sê, as jy sinvol wil lewe, moet jy Christus sien. Ek meen, Jesus het die hele tyd gedoen, onthou jy daarna, as daar ons in Johannes 1, as Nathaniel en Filippus hulle daarna om te kom, en Jesus sê, ek het jou daar onder die vyeboom gesien sit, dan sê hy, my Here, my God, dan sê Jesus, jy sal groter dinge as dit sien. Jy sal die seun van die mens oop oë aan die regterhand van God sien nou. So as jy jou gedagtes begin skuif, gaan jou oë oop vir God se wêreld. En min Christene skuif hulle koppe na God toe. Paulus sê in daai groot woorde wat ons allemaal ken in Romeine 12, ek hoop so, vers 1 en 2, want dit is sulke kanonwoorde, skryf Paulus, moenie dat die huidige tydsgees wen in julle lewe nie, moenie dat dit julle gedrag bepaal nie. Laat toe dat God julle manier van dink verander en nuut maak, dan sal julle lewe 'n nuwe koers inslaan. Dan sal julle onderskei wat die wil van God is, julle sal weet wat is goed in sy oë. Julle sal weet wat maak God se hart regtig bly. Julle sal ook weet wat is reg en volmaak. Meeste Christene, as ek met hulle praat, het nie idee wat God se wil is nie. Meeste ons glo hierdie Facebook sierklontjies van God het 'n plan vir jou lewe. En as ek 'n nonsens, nou dacht iemand weer sê God het 'n plan vir jou lewe. Het sê ek is nou pretty much tyd dat jy nou weet wat dit is.
Ek wil nie op 70 nog deur 'n pastoor gedreig word, God het 'n plan vir my lewe. Want God se wil, Paulus sê, as jou kop verander het, ken jy God. In 1 Korintiërs, toe ons hierdie Nuwe Testament vertaal het, ek en Jan van der Walt het my hart gaan staan, toe ek daai teks het om 10 keer gaan oorlees in 1 Korintiërs 14, waar Paulus sê, julle kan dink soos Christus. Paulus sê dit, jy kry Christus se gedagtes, nie net sy hart nie. Almal wil ons, God sê, ek sal my hart vir julle gee, onthou julle Jeremia 31, ek sal my hart vir julle gee. Maar die Nuwe Testament sê, ek sal Christus se gedagtes vir julle gee. En daarom sê Paulus vir die Korintiërs in 2 Korintiërs 10, neem elke gedagte gevange. Terug na die brein. Ons weet, Kandel hulle se navorsing, jou brein is use it or lose it, het ek net nou gesê. Ons weet vandag dat as jy sekere breinbane nie volg nie, verweer dit, atrofeer dit. Ons weet nog 'n ding, ons brein kan nie in dubbele negatiewe dink nie. Ek vertel nou die dag vir 'n klompie, ek moes by 'n vroue plek optree, ek sê vir hulle, dieet is 'n baie sensitiewe saak. Ek sê vir alles mense sê, ek sê en dalk ken julle hierdie storie. Jy staan voor die yskas op 'n maandagooggend sê vandag gaan ek nie aan kos dink nie. En hierso teen 11:00 of 4:00 vanmiddag val jy die yskas aan. En sê volgende week sal ek weer probeer. Of op 'n ernstige noot, ek ken baie mense wat baie verslawings mee worstel. En ek het iemand wat ek ken wat drankverslawings aangelei het, wat al oorlede is, het altyd vir my gesê, ek probeer my bes om nie aan drank te dink nie. Ek sê, moenie, los het. Ek sê, hoe bedoel jy? Ek sê, want jou brein kan nie in dubbele negatiewe dink nie. Weet jy wat doen jou brein as jy sê, ek moenie aan kos dink nie? Weet jy, hoekom val jy dan die yskas aan en hoekom gaan drink jy dan? Een van my vriende wat op sy dag groot drinker was. Hy het altyd vir my gesê, hy en Johnny Walker was goeie vriende, maar Johnny was te stadig, hy het net geloop en hy wou hardloop. Maar feit is, jou brein kan nie dubbel, die ouens het so'n studie gedoen, baie bekende studie, Wagner hulle in Amerika, daar in die vorige eeuw, White Bear Thoughts, is die studie bekend as. Hulle het vir 'n klomp mense gesê, skryf neer enigiets wat jy in die volgende 5 minute dink. So sê hulle vir 'n volgende groepie, skryf neer wat jy die volgende 5 minute dink, net op 'n papier, random, maar moenie aan witbeere dink nie. Moet asseblief net nie aan 'n witbeer dink nie. En toe skryf hierdie mense net white bear thoughts. Toe hulle dit onder andere, dis nou al baie fyner uitgewerk, maar jou brein vra homself af of haarself af, waarom moet ek nie dink nie? Witbeere. O ja, nie aan witbeere dink nie. So wat doen jou brein? Versterk dubbel. Jou brein vra kognitief, waarom moet ek nie dink nie, witbeere? O ja, ek moet nie aan witbeere dink nie, daarom dink jy aan witbeere. O, waarom moet ek nie dink nie, kos? So, ek gaan nie aan kos dink nie, dan dink jy 2 keer aan kos. O, waarom moet ek nie dink nie, drank? Dan versterk jy daai neurologiese baan in jou kop dubbel. Die kuns wat ons vandag weet, is om jou gedagtes te skuif, soos Paulus sê. Luther, Martin Luther het dit op sy eie geweet. Hy het gesê, as sonde in jou lewe is, vlug na Christus toe. Skuif jou fokus na die Here toe. Met jou sondes, met jou struikelinge, met jou vreugdes, hardloop na Christus toe. Hou jou gedagtes op Christus. En jou denke verander. En dan atrofeer hierdie denke. Moenie die heeltyd, en ek het dit al hoeveel keer in my lewe gesien, hoe meer jy oor sonde preek, hoe meer nuuskierig maak jy mense. Ek sê nie, jy moet dit nie doen nie. Daar's 'n rede hoekom die Nuwe Testament die Nuwe Testament is en minder sonde behep is as die Ou Testament. Want Christus het iets met sonde gedoen. Hy sê, my skouers is groot genoeg, fokus nou op my. En nou nie net meer op al julle geite en gemors en probleme nie. Dis kom in die Nuwe Testament, daar nie eers klaagliedere is nie. Die grootste genre van die Ou Testamentiese psalms is klaagliedere. Die Nuwe Testament kan nie eers gekla kry nie. Het jy agtergekom, die Nuwe Testament kry nie gekla nie. Daar is nie klaagliedere nie. Jesus kla so rukkie aan die kruis en dan is dit verby. Dan sing hy oorwinningslied sy sterf. So die Nuwe Testament is nie in die taal van Jeremia 15 of Job 3. Vervloek is my geboortedag en is klaar met ons. Kyk hoe gaan dit en sou sy holle was.
Hulle slaan Paulus en pulp in Handelinge 16, dan sing hy 'n loflied. Hulle sê vir Petrus, sê vir die Christen, julle gaan baie swaar kry, maar sê vir die Here dankie as julle vervolg word. Julle al 1 Petrus 1 en Jakobus 1 gelees. Wees baie bly as julle swaar kry. Ek wil hom sien wat gebeur as 'n dominee dit vir 'n gemiddelde lidmaat sê. Jesus, julle moet bly wees dat julle nou sulke swaar kry het in Suid-Afrika. Julle moet die Here dank. Vat, nee, die, ons net bid. Net lang genoeg bid, want dis die Here se werk om Suid-Afrika op te los. Ons gee vir hom raad, dis wat baie ons doen as hulle bid. Ons is God se raadgevers en ons kan vir u sê wat u moet Suid-Afrika behoort te doen. Maar die Nuwe Testament sê, skuif jou kop, raak net met Christus besig. So as mense vir my vra, hulle sukkel met sonde of hulle sukkel met hulle lewe, vra, vertel my, hoe dink jy oor Jesus? Wanneer dink jy oor hom? Vertel my, waaroor praat jy die meeste? Wat droom jy? Bring jou drome soos jy sing jou nader aan die Here. Bring jou lewe jou nader aan die Here. Skuif jou kop. Ek is amper klaar. Nog so 2, as dit reg kyk, nog so 2 ding uitlig. So, jy skuif jou gedagtes. Elke dag. Elke dag. As ek in die oggend opstaan, skuif ek my gedagtes. As ek in die aand gaan slaap, skuif ek my gedagtes. Ek leer om God te sien. Ek leer altyd vir mense. Op Paulus se wêreldbeeld. Ek leer God is letterlik bokant my, en ek sien dit in die Bybel, Romeine 8 vers 34, hy sit aan die regterhand van God, hy pleit vir ons, Christus is agter my, Kolossense 2 vers 14, aan die kruis het hy vir my alles betaal, ek is 'n gekruisigde, en ek vertel dit graag soos wat iemand vir my nou die dag weer vra, nou van watter Joubert is jy, sê ek van die gekruisigde Joubert. Dis die grootste belydenis van my lewe. My lewe het by die kruis begin. Dis waar, ek is van daai Joubert wat deur Christus gekoop is. Nuut gemaak is. My familieregister gaan na Jesus toe. Ek dink my pa en ander Joubert, die ander ouens het daar in die Kaap aangekom en droog gemaak, maar Christus is die regte een wat ons gekoop het. So agter my staan 'n kruis. Bokant my is Christus op sy troon. Voor my is 'n oorwinningskroon. 2 Timoteus 4, ek rig my oog daarop. Paulus sê dit, hy sê, 2 Korintiërs 4, moenie julle oog rig op hierdie wêreld nie, julle gaan moedeloos word, rig julle oog op die dinge wat voor julle is. Paulus sê, daarom word ek nooit moedeloos nie. Ek sien God se nuwe wêreld, ek sien die oorwinningskroon wat Christus hou. So, en dan sê Paulus onder my, hy sê, dan 1 Timoteus 2 vers 19, ons staan op 'n fondament, maar haal hy noemerie aan, daai fondament, die Here ken diegene wat hy gekoop het. So, agter my die kruis, bokant my 'n troon, voor my 'n kroon, onder my 'n fondament, en ek self is 'n tempel van die Here. Ek is die tempel van die Here. Hy bly deur sy gees in my, 1 Korintiërs 3, 16. Ag, daar is 'n hele battery tekste in die Nuwe Testament wat dit leer. So, kruis, kroon, troon, tempel. Ek het in 'n ander boek, die persoon het vir my die toestemming gegee dat ek dit kan deel, maar ergens by 'n kerk, en ek verstaan dit, ek maak dit nie af nie, moet dit nie hoor dat ek dit ligsinnig bedoel nie, het een keer ook so van my kom vat, en ek weet as party ouens aankom, so by 'n kerk as ek gepreek, en dan sien ek, hier kom 'n bui, en toe die bui ook so kom, toe is dit nie mooi weer en matig nie, en dis ook nie soos wat die weervoorspellings altyd sê, verspreide buide in Gordonia en die aangrensende binneland. Ek het dan nou eendag uitgevind waar is Gordonia, toe ek ergens in 'n preek daarna verwys, ek weet nie waar dit is nie, toe vind ek uit, iemand het vir my gesê, so ek weet nou, maar ek weet nog nie waar is die aangrensende binneland nie. Eendag wil ek my vrou nog daar gaan vakansie, in die aangrensende binneland, maar in elk geval, toe die oom so aankom en nie mooi weer matig is nie, en die donderbuie so op my afkom, na 5 minute toe daar vir die eerste keer suurstof in die longe kom, toe sê ek, dankie, ek het gehoor jy is beswaar. Ja, maar wat doen julle? Kyk, hoe gaan dit in die land en in die kerk? Ek sê, ek gaan nou iets doen. Hy sê, wat? Ek sê, staan langs my, kom ons kyk gou op. Hy sê, hoekom? Ek sê, kyk gou op. Nou hoor ek hoe kraak die nek van die artritis en die stres. En die stres sit hierso. Want as jy erekleer het en 'n swart belt en moeilikheid raak sien, dan kan jy ons nou niks anders sien. En as jy kwaad is, onthou ons sê, dit maak jou blind. Woede maak jou blind. Kan nie die Here sien as jy kwaad is nie. Vra vir die Emmausgangers in Lukas 24. Kan nie die Here sien nie. Nou kyk hy op. Ek sê, wat sien jy? Hy sien niks. Ek sê, is beter as wat jy tot nou toe gesien het. Hy sê, kan ek vir jou sê wie ek sien?
Ek sien vir Stefan, ek staan langs Stefan as terwyl hulle hom vermoor. Handelinge 7. En ek kyk saam met hom, hy sê, ek sien die seun van die mens aan die regterhand van God. En hy roep my. Hy sê, ja, maar is nie so eenvoudig nie. Ek sê, ek weet, want as het eenvoudig was, het jy dit gedoen elke dag. Ek sê, maar ek is nog nie klaar nie. Kom, ons draai gauw om. Kyk achter. Hy sê, wat moet hy nou sien? Ek sê, ek sien die kruis van Jesus. Hy wat geen sonde gehad het nie, God het om 2 Korintiërs 5 as 'n sondaar behandel, so dat ek vrygespreek kan word. O, ek sien Jesus aan die kruis. Ek sien hoe hy my laste daar optel. Galasiërs 3, hy wat geen sonde het nie, wat 'n vervloekte geword het vir my. Ek sien hoe hy die skuldbrief afgeskryf het teen my. Ek sê, kom ons kyk gauw af. Hy sê, wat moet hy nou sien? Ek sê, jy moet jou skoene skoonmaak volgende keer, maar kom ons kyk. Ek sê, ons staan op 'n rots, wat nooit wankel nie. Ek sê, op Psalm 18 vir jou kon lees. Ek staan op Christus die Heer, hy wankel nooit. Jy sien moeilikheid, ek sien agter my 'n kruis. Ek sê, bokant my 'n troon. Voor my sien ek 'n kroon, 'n oorwinningskroon, en ek is 'n gekoopte deur die Here. Ek sê, en as ek het elke dag inoefen, en ek probeer het elke dag inoefen, baie dae sal jy sien by die huis staan, ek en ek kyk op, en ek draai om, en ek kyk tot ek die Here raak kyk. Want glo is sien, en sien is glo, en dan skuif my brein, en my emosies, en my gevoelens, en my lewe. En in geval jy gedink het, wauw, jy is bevoorreg, dis die normale Christelike lewe. As jy nie daar is nie, hoekom nie? As geen verskoning nie. Die enigste rede is omdat jy toelaat dat jou brein nie jou vriend is nie. En is nie te laat nie. Ek het gesê, 'n mens se brein kan so binne 72 uur, weet ons, nuwe bane vorm. En binne 21 dae is jou brein splinterniet, as jy jou brein toelaat om splinterniet te word. As jy jou gedagtes op Christus rig. En nou sluit ek af. Paulus sit in die tronk. Skryf een van sy laaste briewe afhangende waar mense te dateer, Filippense 4. En dis die brief met sy 4 hoofstukke waar vreugde die meeste voorkom. Meer as 16 keer skep Paulus nuwe taal. Ons het vir mekaar gesê, meeste mense se brein het meer negatiewe woorde. Paulus het meer woorde vir vreugde as negatiewe terme. Dis 'n ander gesprek. Terwyl hy in die tronk sit, en daarmee sluit ek af, en dan stel dalk vrae is, as dit reg is, kan ons dalk saam praat. Paulus skryf Filippense 4 vers 4. Kom maar, wees altyd bly, omdat julle die Here sin is. Laat ek dit nog 'n keer sê, wees bly. Laat almal weet van julle deernis en omgee. Die Here is naby. Moenie bekommer wees oor enigiets nie. Bid altyd en oral. Smeek God en dank hom. Doen dit terwyl julle alles wat julle nodig het bekend maak aan hom. Hoor nou. Dan sal God se vrede julle harte en julle gedagtes beskerm. Hy sal dit doen deur Christus. Hierdie vrede is so groot dat julle dit nie met julle verstand kan uitredeneer of in woorde kan uitdruk nie. Vra net vir die Here en hy gee sy vrede. Laastens, liewe gelowiges, alles wat waar is, alles wat eerbaar is en wat respek verdien, alles wat reg is voor God, alles wat rein en opreg is, alles wat vol skoonheid is en wat ons met verwondering vul, alles wat lof en erkenning verdien, ja, enigiets wat uitnemend is op morele vlak en enigiets wat prysendvaardig is, dink asseblief daaraan. Kom ek lees dit weer, want ons dink asseblief nie daaraan nie. Hoor weer wat sê Paulus, moet jy jou gedagtes mee besig hou. Laastens, liewe gelowiges, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat respek verdien, alles wat reg is voor God, alles wat rein en opreg is, alles wat vol skoonheid is en wat ons met verwondering vul, alles wat lof en erkenning verdien, ja, enigiets wat uitnemend is op morele vlak en enigiets wat prysenswaardig is, dink asseblief daaraan. Doen hierdie dinge en die God wat vrede gee, sal by julle almal wees. Dit is Paulus se geheim. Kry jou kop reg. En as jy dit nie reg kry nie, gaan jou kop jou lewe vir jou bitter moeilik maak. Soos wat hy dit doen met baie mense in Suid-Afrika. Ek het 'n vriend, 'n Amerikaanse vriend, wat 'n mentor is vir my. Ons het dit jare laas, hy is nou baie sieklik, eintlik lekker kon gesels. Hy het vir my een keer gesê, Stefan, if you can't be a good example,
at least be a horrible warning to others. As jy nie jou kop goed kan gebruik nie, gaan jy 'n baie slegte voorbeeld wees van hoe 'n gelowige behoort te lewe. Mag die Here ingryp in ons gedagtes, mag hy dit nie maak.